een baie specifieke vers wat ik gekies het, uit die profetenboek uit. Maar laat die reg aanrol soos water golwe. As jy by die see staan, en jy sien hoe kom die golwe ons so aangerol, is ons verskrikkelijk mooi. En hy sê vir die volk, vir Israel, laat die reg aanrol soos watergolwe en gerechtigheid soos 'n standhoudende stroom. En hy sê twee dinge, dat die reg moet aanhou aankom, aangerol kom die heeltyd, herhaaldelik, het hou ons nooit op die golwe nie. Hy sê en die gerechtigheid soos 'n standhoudende stroom. Hartlik welkom hier saam, vertrou dat die woord van die Here vir julle tot groot seën gaan wees, en I've jumped the gun vanavond, ek het sommer net begin, maar ek glo dat hulle het my opgeneem, alles regtig kan by julle, baie dankie, kom ons bid saam. Vader, ek bid dat die kostbare woord vanavond baie ryklik in ons harte gaan seën, en vra dat die liefde, die vrede, die goedheid, die genade ons deel gaan wees, ook wanneer ons nou ons aandag gee aan die woord. Ons bid het in Jesus kostbare naam. Amen. So, voor ek met jou praat oor Amos, moet ons nou eers vir mekaar nou eers weer 'n ding hier so uitsorteer. Onthou julle dat verlede week toe ons by die vorige profete boek was, nê? En ek bedoel almal van julle weet mos ons kom nou met die kleiner profete. Die groter profete was mos Jesaja, Jeremia, Esegiel en Daniel. OK, ons is mos nou al lank al daar verby. En dan gaan ons naar die 12 kleiner profete toe, maar ek het vir jou gesê, die probleem wat ons het, is dat die eerste profeteboeke van die kleiner profete, is nie in een chronologische orde in die Bybel nie. En omdat dit nie in een chronologische orde leef, vir wat die rede die Bybelvertalers ook al nou besluit het om het te plaas, beteken dat jy beweeg voor en tot achter toe, bijvoorbeeld, waar ons verlede week was ons in een later tydperk toe met Juda gepraat het, nou moet ons weer teruggaan na in die jare voor 722 voor Christus, omdat hierdie man Amos, omdat hy met die volk Israel gepraat het, in die jare 765 tot 750 voor Christus, en word 20, 22, 25 jaar voordat hulle weggevoer was in ballingskap. So dis die probleem as jy die boeken nie in een chronologische orde hanteer nie. So, kom ek help jou. As jy nou jou Bybel oopmaak, die van julle wat julle Bybel hier het, nee, heel in die begin, recht voor, nee, as jy nou daar oopmaak, dan sien jy mos een register van al die boeken en hoofstukke van die Ou Testament, right? Sien jy dit so? Het jou Bybel ook so in ons opgawe? Ek hoop so, anders te wat het jy by jou? Nou kan jy mooi kyk daar, dan sal jy nou sien, as jy kom by Hosea tot Maleagi, kan jy dit sien daar so? Dat jy mos nou die boeken, kan jy tel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kan jy het sien? Van Hosea tot by Maleagi is 12 boeken, right? Kan jy allemaal het sien in die begin van jou Bybel? Wel, hier is die probleem. Kom ons los het sommer nou op. As jy nou een pen in jou hand gehad het, en jy kon geskryf het, daar reg langs Amos 1, hy is nummer 1. En as jy by Hosea kon geskryf het 2, wat ons nou doen is, nou gee ek jou die orde. En jy gaan na Jona toe en jy sit 3 en Joel 4 en Obadja 5, dan het jy die korrekte orde van die eerste 5 van die 12 kleine profete. Die rest, die goeie nuus is, van Micha tot Maleagi is hulle in die korrekte orde. Nie 'n probleem nie. So kom ek help jou weer. Jy het jou pen en papier by jou. Amos 1, Hosea 2, Jona 3, Joel 4 en Obadja nummer 5. Nou waar ons is nou by Amos, wat eintlik nummer 1 is. Maar het is nie regtig so nie, want ons het mos nou al Hosea en Joel gedoen, so ons doen in nummer 3. Nou probeer ek vir jou sê, dis die probleem as jy nie die Bybel in 'n chronologische orde lees nie. Are you with me? Verstaan nie? So, nou as jy nou wonder, maar nou hoekom gaan ons nou skielik weer ver terug, dat jy nou net een begrip het oor hoekom ons dit doen. In elk geval, ek vraag nou niks daarvoor, ons gaan nie offerande opneem nie, dit is maar sommer net so op die huis, maar so, maar wat ek nou wil sê is, wanneer ons kom by die boek Amos, hy was eintlik 'n type van 'n hillbilly. Nou, ek het al baie daar gewees in die berge van
Tennessee. Dit is nou op die suidelike hange van die Cherokee Mountains. Want hou Ronnie te huis staan, ek gaan bly altyd daar as ek daar kom, want ons ons werk moet doen in Amerika. En dan wil ek nou vir julle sê, daar het ek nou baie hillbillies gesien. So, hy is so bietjie van 'n onbeskofte woestaard. Ja, ach en jy, hy is sommer net so, hy is 'n plat, as ek het nou so kan stel, sommer ook net op 'n ander plat manier, sommer net so pad langs boereprediker as jy het so wil stel. Hy sê dit net soos wat het is, ongesikkelde man, hy laat nie met hom sikkel nie, en jy sal ook net nou sê, hy kom maar uit Tekoa uit. Tekoa is so 5 mil van Jerusalem af, so hy kom uit die suidelike, onmiddellik het jy dit nou verstaan toe ek het sê, as ek sê Tekoa, en ek sê 5 mil van Jerusalem af, toe moes jy klaar geweet het, ons is by die suidelike koninkryk in Juda. Jy moes het klaar geweet het. Bedoelende, hierdie man, want hy profeteer teen Israel, teen die noordelike koninkryk, en ek het vir jou gesê, het sy woorde gesprek in 765 voor Christus, en jy moes wakker genoeg geweest om te weet, dit is in die tyd voor Israelse ballingskap, maar nadat hulle in twee geskeer het, jy moes het dadelik geweet het, instinktief, as jy die skrifte ken, het jy dit geweet, want wat beteken dit? Dit beteken, want die oomblik as jy die profetenboek in sy context en verband verstaan, dan verstaan jy al klaar, wat is in die hart van hierdie boek, jy kan al klaar die lijn sien waarna toe gaan, hoekom sê ek dit? Omdat onder Salomo, het die Heere was baie ongelukkig vir David, en vooral met Salomo, die Heere regtig vir Salomo gesê, kyk, jy het nie recht gedoen teenoor my soos jou vader David nie, al was ek op een stadium ongelukkig oor wat David gedoen het, maar hy was een man aan my hart, maar wat jy gedoen het, ek gaan jou koninkryk in twee skeer, so waarachtig, ek gaan hulle afskeer, 10 hierdie kant, en 2 daai kant, en die Heere het dit gedoen, deur Rehabiam en Jerobiam, want Rehabiam was Salomo se seun, Jerobiam was maar net 'n leeroowerste, en hy het opgetrek, want die profeet het van gesê, die Heere gaan vir jou hierdie volk gee, woep, en hy skeer, hy kry 10, Jerobiam vat 10, en hulle, by Samaria word hulle aanbiddingsplek, en die ander twee stamme, Benjamin en Juda, en natuurlijk, baie van die priesters, het maar ook daar geblei, want die tempel was in die syde, so, jy praat eintlik maar, Jerusalem het jy die Levite, en jy het Juda, en natuurlijk het jy vir Benjamin. Nou, hier is die ding, so toe Amos op die toneel verskyn, toe, en omdat dit in die jaar 65 voor Christus is, weet ek en jy onmiddellik, dat hierdie ou, wat die Heere nou stuur, hy gaan veral praat, nogal baie interessant, hy trek uit die suide op boontoe, en hy gaan preek vir die 10 stamme wat in die noord is, en die 10 stamme, hulle het hulle eie aanbiddingsplek, julle moet nie met ons kom sikkel nie nie, ons is Samaria, ons bou ons sommer ons eie tempel en ons ons eie afgode, bly julle maar daar onder in Jerusalem, daar waar die tempel is, julle kan maar soen toe gaan, ons is hier, want die koning wil ons sê, die mense moet sy trek, en raak hulle moes afvallig van die koning, so, hulle doen hulle eie ding in die noorde, met al hulle afgode, en die Heere het geen erg daar aan nie, en die Heere sê, omdat julle dit gedoen het, ek gaan van julle ontsla raak, ek gaan van julle uit die land uitstuur, want julle luister nie na my nie, maar dit skep nou net die agtergrond, wat ek toch wil vir jou ten eerste uitwys, so dat wanneer ons nou kom en ons skep nou context, en ons kyk nou na hierdie skaapwachter, want dis wat hy was. Dit is die geleerde man, so seer as wat hy was, net 'n skaapwachter. En na by Jerusalem. En 'n kweker van wilde vye bome. So hy het met bome geboer, hy was 'n kweker van wilde vye bome, hy was 'n skaapwachter, en hy woon in Juda, that's it, en die Heere sê vir hom, en die Heere verskyn aan hom, en die Heere roep hom, en hy sê, gaan profeteer teen die volk daar, in die noorde, ek stuur jou met die boodskap, maar ek bedoel, 160, 170 jaar van tevore, voor sy dag, toe die volk moes nou in twee geskeer, so hier is nou ook al, ek bedoel, amper 200 jaar later, en die Heere stuur een man uit Juda, Israel toe, met die boodskap. En sy boodskap is duidelik. Ek en jy het nou gesien. Hy gaan na Israel toe, en hy begin daar by hulle profeteer. En hy sê vir hulle, die Heere sê, julle moet die reg laat aanrol soos watergolwe, dis die golwe van die see kom, en julle geregtigheid moet wees soos standhoudende stroom. Ek soek by julle reg en geregtigheid. Julle moet reg optree, en julle moet reg doen. Dis wat ek by julle soek.
Natuurlijk, hulle het nou nie veel afgeslaan op wat hy gesê het nie, en sy woorde was, wel, die Here, en as jy nou daar oor dink, wat hy eindelijk een van die eerste profete was, wat teen Israel geprofeteer het, teen die, van die ryk geskeer het. Hy staan onder van die eerstes, onder, miskien die eerste van die eerstes, volgens skrif uitleg, as jy gaan kyk na die datum. So, hier is die ding, en wat hy vir hulle wil sê is, maar julle moet ons nou kyk om julle en sien wat gaan aan. Kan julle nie sien dat God sy oordeel is op pad nie? Julle is al klaar geskeer in twee volke, en dan word ons van Israëlse 12 stammen gepraat, as die volke van Israël. Daar is een specifieke tekst in die Oude Testament waar die Here sê, ek praat met die volke van Israël, want elke stam word ook gesien as een volk. En hy sê, maar julle moet bykie na binnenkant toe kyk, want daar is een klomp korruptie by julle te vind, en dan maar, kan julle nie sien die einde kom nie? Ander woorde, kyk julle nie voor en toe nie? So, wat hy nou wil sê is, maar julle moet kyk wat gaan aan, en wat hier aan gaan, is nou nie recht nie. So hierdie, kan ek sê, miskien moet ek die woord gebruik, boerprediker, is miskien een baie raak beskrywing van Amos, want hy het geboer, hy was een boerprediker, ons sal seker vandag sê, een leke prediker, maar hy was ook een profeet van die Here, en hy het die geheime sondes van die volk bloot lê. As jy nou sien wat hy sê, en jy begin om verstaan, en ek bedoel, ek wil hê dat jylle moet vanavond Amos verstaan, ek bedoel, daar gaan een dag kom in die hemel, wat jy ons gaan ontmoet, right? En dan wil jy ons sinvol met hom kan praat, right? Ek bedoel, jy wil ons met hom een gesprek kan voer, so ek vertrou na hierdie boodskap, is daar iets waar jy met hom kan saampraat. So in hoofstuk 2 vers 6 sê hy, die Here sê, oor 3 oortredinge, oor 4 oortredinge, omdat hulle die geregtig, omdat hulle, hoor wat sê, wat die Here sê, oor Israël, omdat hulle, dis nou die volk, die regverdige vir geld verkoop het, en die behoeftige vir 'n paar skoene. Kan jy dit glo? Hulle het mense handel bedryf, dat hulle het regverdiges verkoop vir geld, en hulle het behoeftiges verkoop vir 'n paar skoene. Met mense so omgegaan, is verskriklik. En hy sê, en die Here sien dit. In hoofstuk 4 vers 4 sê hy, die Here sê, o, kom maar na Bethel en sondig, na Gilgal sondig nog meer. Dis ons die tempel, is ons in die daan nie. Dis ons waar die noordelike koninkryk ons sy godsdienst een middelpunt het. Die sentrum van sy middelpunt. Hy sê nie, is reg. Julle wil nou al die goedes doen. Hy sê, die Here sê, kom na Bethel en sondig, kom na Gilgal en kom sondig nog meer. Hy sê, julle wil dit ons nou doen. So hy is nou eindelijk baie sarkasties. Wat Amos doen, op een baie, baie treffende wijse, hy geef vir hulle 5 illustraties van Godse komende oordeel. En as jy dit eers weet, is dit so kostbaar om het raak te sien. As jy wil, blaai saam met my na hoofstuk 7, ek vir iets wijs. Kyk het hoe treffend is dit. Nou begin hy, en daar is 5 illustraties wat hy sien. En hy begin hierdie illustraties gebruik om met die volk te praat, fysische illustraties. Hy sê 1, dit het die Here, Here my laat sien. Hy sê, ek sien een gezig, ek sien een visioen, ek sien iets. Hy sê, ek kyk, hy het springkane geformeer, toe die nagras begin uitspreid het. Julle leermag van springkane. En kyk, dit was die nagras nadat die snuisels van die koning af was. So die snuisels is klaar af, nou is dit nog net die nagras, die bykie wat daar is. Toe het hulle al die gewasse van die land afgevreet. In ander woorde, nou eet hulle dit tot in die grond, daar is niks. En ek sê, Here, Here, Adonai Yahweh, kan jy dit sien, klein letter en hoofletter, hy sê, Adonai Yahweh, vergeef toch, hoe sal Jakob staande bly, want hy is klein, hy sê, Here, ons is een klein volk, jy kan dit nie doen nie, wat hy in sy gezicht sien. Toe het die Here berou gekry oor die saak, dit sal nie gebeur nie, het die Here gesê. So die Here wys my die gezicht, want ek het sien, toe begin ek bid, ek sê, Here, net nie dit nie, ons sal dit nie maak nie, as hy dit nog met ons moet doen, en die Here sê,
okay, Amos, ik zal het niet doen. Nie. Hij zegt toe, kom die tweede in. Behalve die springkampplag, sien iets anders. Hij ziet een vuur wat komt. Hij zegt, dit heeft Adonai Yahweh mij laat zien. Kijk, die Jere Jere roep om een rechtstrijd te voeren die er vuur. Nou is het die springkampplag, nou is het vuur. En dat er die groot watervloed verteer, en dat zou die akkerland verteer het. En ik zeg, Jere Jere, hou toch op. Hoe zal Jacob staande blijven? Hij is klein. Of zal het die maak niet? Die Heer het berouw gekry oor hierdie saak. Dit zal ook niet gebeuren, nie, die Heer gesê. Amos, ik hoor jou voor de tweede keer. Ik zal het niet laten gebeuren. Maar nou kom je derde in. Behalve die springkantplaag en die vier kom je volgende in. Hij zegt, toe laat hij mij zien. Voor die derde keer kijk hij. Kijk, die Heer het op een loodrechte muur gestaan. Loodrecht. Want dat is wat een skietlood doen. En daar was een skietlood in zijn hand. Toen zei die Heere vir my, wat sien jij, Amos? En ik het geantwoord, een skietlood. Daarop sê die Heere, kijk, ik ga een skietlood aanleggen in die midden van mijn volk Israël. Ik zal hem verder niet meer voorbij gaan nie. Die hoogtes van Isaac zal verwoest worden. Die heiligdomme van Israël zal pijnhoop wees. Teen die huis van Jerobeam, dis mos, die 10 stamme is mos onder Jerobeam, sal ek met die swaard optree. Ek stuur die swaard. So, hy sien toe die skietlood. Dis toe nie al nie. Vervolgens, kyk daar in hoofstuk 8, in vers 1. Nou gebeur iets anders. Dit het die Heere, Heere my laat sien. Hier is die vierde gezicht. Een mandjie met vruchten. Dat was een mandjie met somervruchten. Hier kom die vierde gezicht. Hij zegt: wat sien jij, Amos? En ik antwoord: een mandjie met somervruchten. Toen sê die Heere vir my, die einde het vir my volk Israël gekomen. Ik zal verder niet meer voorbij gaan. Nie. En die liederen van die paleis zal in die dag weer klaag. Spreek die Heere, Heere, een menigte lyke, hulle gooi dit ooral neer, stilte. So hy sien hier ryp vruchte, en ander woorde, Godse oordeel sê dat hierdie volk is oorryp, jy kan niks met hulle doen nie, hulle is oorryp vruchte, hulle gaan hulle lyke gaan net al hê, jy gooi dit weg, soos wat jy oorryp vruchte weggooi, so sal die lyke weggegooi word, hulle sal eers begrawe word. En dis nie al nie. In hoofstuk 9 is die vijfde gezicht. En ek het die Heere by die altaar sien staan. En hy het gesê, slaan die kapiteel van die pilaar, slaat hom boe, sodat die drumpels bewe, slaan hom en slaat hom hard, en verpletter hulle boe die hoof van almal. En ek sal die wat van die, hulle oorbly, maar die swaard ombring. Hulle vlugteling, uit hulle sal nie ontsnap nie, geen vrygeraakte onder hulle homself red nie. Al dring hulle deur in die doderyk, my hand sal hulle daaruit haal, al klim hulle op naar die hemel, ek sal hulle vandaar laat neerdaan. Jy wil hê die Here moet so met jou praat nie. Dit is een geweldige ding, want jy sien, so die Here wys om hierdie gesigte, beginnende by die springkantplaag en eindig nou hier, en die hele gedachte was, om vir hulle te wys, dat die Heere is nie tevrede wat hy sien nie. Nou ooglopend lyk alles goed, want as jy daaroor gaan dink, die grootste gevaar waarin die volk op hierdie stadium verkeer het, is dat, en ek dink is baie keer die geval, jou probleme kom in jou voorspoed en nie in jou teespoed nie. Want wanneer jy voorspoed beleef, dan is die Heere op die agtergrond. Want dan is jy besig om al die voorspoed te geniet, en dan word die Heere gewoonlik op die achtergrond geskuif, want wanneer het so goed gaan met die mens, dan het hy nie meer die Heere nodig nie. En wat hierdie profeet doen is, hy het 'n totale verachting vir hulle vormgodsdienst. Want wat vormgodsdienst doen, dit spreek nie jou gewete aan nie. Dit verander nie jou hand, jou levenswandel, jou handel en jou wandel. Want as jou gewete nie aangespreek word, dat jy korrek optree nie, dan gaan jy die Heere se oordeel na jou toe nooi,
volgens die profeet Amos. So, hier is die ding. So, Amos profeteer sy woorde en hy waarsku die priesters, die geestelike leiers van die volk. Hy kom ons uit Juda uit. Nou praat hy daar boe en hy gaan naar hulle toe en nou praat hy met die priesters en met die koning. En hy sê vir hulle, julle is uit lijn uit en die Here gaan julle uitsorteer. Nou, as jy wil sien hoe hy dit gedoen het, in hoofstuk 7 is het skokkend hoe hy dit doen. Hy kom in vers 10, kom Amasia, die priester van Bethel. Dis ons nou daar waar Jerobeam sy stamme was ons nou. Jerobeam, koning van Israël, laat weet. Amos, hoor nou wat sê die priester. Nou selfs die priesters by hierdie goddeloze noordelike koninkryk. Hy sê vir die koning, Amos het een samenswering gesmeed teen u, midden in die huis van Israël. Die land sal het onder al sy woorde nie kan uithou nie. Hy sê, jy moet ontslaan raak van hierdie Amos, hy praat te veel. Want so het Amos gesê, Jerobeam sal deur die swaard sterwe, Israël sal sekerlik uit sy land in ballingskap gaan. Hy sê, hoor u wat sê hierdie man, wat hier uit die suidelike koninkryk van Juda afkom, hy het niks met ons uit te waai nie, wat maak hy? Toe sê Amasia, dis nou die priester nee, van Bethel, hy sê vir Amos, gaan weg siener, vlug naar die land Juda, gaan eet brood en profeteer daar, moet nie met ons kom praat nie, gaan praat met jou eie mense daaronder. Hy sê, in Bethel mag jy verder nie meer profeteer nie, want dit is een koninklijke heiligdom en een tempel van die Rijk. Wat maak jy hier, Kerouai? Amos, hy antwoord Amasia, hy sê vir hom, ek was geen profeet, en geen profeet te sien nie. Dis nie waar ek vandaan kom nie. Ek was een veewachter. Ek het skaap opgepas. En een kweker van wilde van je bome. Dis wie ek is. Ek is een boer. Ek was bezig met my boerderij. Maar die Here het my achter die klein vee weggeneem. En die Here het vir my gesê, gaan profeteer teen hierdie volk Israël. Dis hoe kom ek hier is. Hy sê, nou hoor jy die woord van Here Amasia, jou oor oopmak en luister. Jy sê vir my, jy mag nie teen Israël profeteer nie. Jy mag nie eens woorde laat druppel teen die huis van Isaac. Abraham, Isaac en Jacob, Jacob met sy 12 seuns, met die 10 stamme. Hy sê, ek mag nie eens woorde laat druppel teen hulle nie. Kom het ek vir jou iets sê. Daarom sê die Here, jou vrou Amasia sal in die stad hoereer. En jou seuns, sowel as jou dogters, sal deur die swaard val. En jou grond, jou stuk aarde, met die meetsnoer verdeel word, en jy self sal in 'n onrein land sterwe, en Israël sekerlik sal hulle in ballingskap gaan uit sy land uit. Wat 'n antwoord! Hy is 'n leeu! Ja, ou, Amasia het 'n verkeerde ou hier opgesal. En die probleem was, want het gaan so goed met die volk, hulle wil nie luister nie, hulle het materiële voorspoed, en jy moet kyk wat sê vir hulle, hy sê die probleem wat hier by julle is, kom ek sê vir julle, toe hy nou daar kom en hy sien wat daar aangaan in die noordelike koninkryk, toe sê vir hulle in hoofstuk 6, want dit is hoekom Amasia vir die koning sê, jy moet hierdie ou wegkry, ons moet hom doodmaak, ons van hom ontsla raak, hoor wat sê hierdie ou, hoofstuk 6 vers 4, hoor wat sê Amos, hy sê, julle wat op die bedde van u voorlê, hallo, julle lê op beddens van ivoor, van olifanttande, en uitgestrek op julle rusbanke, so lekker, en die lammers en die kleinvee en die kalvers in die stal eet, julle hou van lammiekies, die lammerkies, as hulle nog klein is, en die kleinvee en die kalvers, as hulle nog jonk is, julle wacht nie eens dat hulle groot word, nog voordat die lamme skaap is, nog voordat die kalf bees is, dan slag julle, julle hou van sulke sagte vleis tussen julle tande. In vers 5, hy sê, o, julle wat liedjies sing met begeleiding van die harp, o, julle speel so lekker op die gitaar en op die harp, wat net soos David vir die muziekinstrumente uitdink. Dis waarmee julle besig hou. My broer, as jy in hoofstuk 3 gaan kyk, vers 15, hy sê, wow,
Julle sê, die Here sê, ek kan sien wat gaan by julle aan. Julle het mos 'n winterhuis en 'n somerhuis. Julle het mos 'n lekker vakansiehuise. Kyk wat het hulle daar, vers 15. Die winterhuis saam met die somerhuis. As het winter is, trek julle waar het warm is, dan gaan julle daar vakansie. En as het nou weer daar, dan kom julle weer hierdie kant toe. Hy sê, o, julle het 'n winterhuis en julle het 'n somerhuis. Hy sê, die huise van u voor sal te gronde gaan en die huise sal verdwyn, spreek die Here. Hy sê, gaan het wegvat by jou. Julle maak nie tyd vir God nie, maar julle tyd vir julle vakansiehuise en met julle musiekinstrumente, julle voorbede, op een stadium nie. Ek is eintlik amper skam om het te sê, maar toe hy nou lip gooi, jy wil nie weet wat sê van hulle vrouwens nie. Hy noem hulle in hoofstuk 4 vers 1 koeie van Basan. Jy, is wild. Hy sê, julle vrouwe, julle plek is soos 'n klomp koeie. Koeie van Basan, wat op die gebergte van Samaria is. Hy sê, wat die arm is verdruk en die behoeftig is hartbaande. Hy het een harde woord. En daar is geen jam te smeer aan hom nie. Amos, hy sê dit soos het is. Hy sê, vir julle om geld te maak is meer belangriker as om God te dien. En hy sê ook, hoe doen hulle dit? Hy sê, ek kan sien wat doen julle. Hoofstuk 5 vers 11. Julle vat die arme man, dan vertrap julle hom. En dan wat julle nog doen is, julle vat 'n heffing van koring by hom. En het julle huise van gekapte klip gebou? Julle gaan nie daarin woon nie, omdat julle het gedoen het. Julle het pragtige wingerde geplant, maar julle gaan nie van die wyn daarvan drink nie. Julle gaan weggevoer word in ballingskap voordat julle nog kan dink om van die wyn daarvan te drink. Hy sê van die korrupsie onder julle is groot. In hoofstuk 8, hy sê dit mos soos wat het is, in hoofstuk 8 vers 5 en 6, hy sê, julle sê, wanneer is het weer nuwe maan? Ey man, want ons elke maand in Israel op die 30ste dag is ons nou nuwe maan, hy sê, en as het nuwe maand is, wanneer die nuwe maand, want dan blaas die trompet om ons nou, en dan word daar nou nuwe maan gevier, en die oomblik as dit gebeur het, hy sê, julle wil net hê, nuwe maan moet klaar kry, nuwe maan moet klaar kry, en die rede hoekom, julle wil hê, nuwe maan moet klaar kry, sodat ons koring kan verkoop en die sabbat, sodat ons die graanskuur kan oopsluit. Ons is moeg en siek en sat om die plek toe te sluit op 'n saterdag, op 'n sabbatdag. Ons wil net geld maak, ons gee nie om nie. En hy sê vir hulle, en julle wil die Eva verklein en die sikkel vergroot. So julle maak die Eva al hoe kleiner wanneer julle meet. Ek weet nie of jy al gesien het nie, maar baie keer as ek iets gaan koop in die winkel, dat as jy gaan kyk na die gram of na die grootte, draag hoe kleiner. Die prys is dieselfde, maar die inhoud is al hoe minder. Hy sê, dis wat julle doen. Hy sê, julle vernietig die armes. Hy sê, en bedrieglik handel julle met 'n valse weegskaal. Julle verneek nog met die weegskaal op, so julle temper daar aan hom. Hy sê, om die armes vir geld te verkoop, die behoeftiges vir 'n paar skoene, hy sê, selfs die afval van die koring verkoop julle. Hoe laag kan julle daal? Jy kan of jyself dink, hierdie ou is glad nie populair nie. Hy sê, wie wat sê die Here? In hoofstuk 5 vers 23, hy sê, ek het vele woord van die Here. Kijk, hierdie profeet, ne, hy was die eerste van die kleine profete, ek dink wat hy gesê het was, hy sê die grootste. Hy sê in Amos 5 vers 23, jy wil nie geloof wat hy vir hulle sê nie, weet nie wat hy ooit gelees het nie. Hy sê die Here sê, verwyder van my die geraas van julle liedere, moet nie van my liedjies sing, ek haat dit. En na die geluid van jou hart, wil ek nie luister nie, moet nie van my sing nie, moet nie van my muziek maak nie, ek haat dit. Want julle hart is nie in dit. Dit is net leeg. Verskrikkelijk. Sê wat God sê is, laat die reg aanrol soos waterstrome en laat julle geregtigheid wees soos 'n standhoudende stroom. Tree reg op teenoor die arme, teenoor die behoeftige, teenoor die ellendige. Moenie mense misbruik vir jou eie saak nie. Moenie die eenvoudige en die arme vertrap in die grond nie, want die Here sê ek haat dit, ek het hom gemaak na my beeld en my gelykenis. Die een mens kan nie bo die ander wees nie. Hoekom doen julle die goed? Ek kan mos dan net vir jouself dink, Amos, hy raak nou baie populair.
Ik bedoel, hij is, maar soos wat hij ook net sê, in hoofstuk 1 vers 2, hy sê, die Heere brul uit Sion en verhef sy stem uit Jerusalem. Want dis waar hy vandaan kom. Hy sê, die Heere brul soos een leeuw. Want wat jullie doen is nie vir Heere aanvaarbaar nie. Een geweldige ding wat Amos hier kwijtraak. En dan praat hij oor die ander volke om hulle, van Gaza en Edom en Tyrus en Ammon en hoofstuk 1 en 2 en Moab. Hy praat ook oor Israël. En die ding wat jou misschien zal treffen is dat hij die hele tijd sê oor 3 en oor 4 oortredinge, oor 3 en oor 4 oortredinge. Jy lees het nou baie, dis die refrein, oor 3 en oor 4 oortredinge. En dan wonder party mense, wat is hierdie 3 en oor 4? Dit is een Joodse, een Hebreeuwse idioom. En die Hebreeuwse idioom beteken die volgende, letterlijk. Het beteken een onbepaalde getal wat uiteindelijk tot sy einde gaan kom. Dan word jy dit gedoen, jy het weer gedoen, jy het nou weer gedoen, jy doen het nou weer, jy gaan doen het vragies weer, een onbepaalde getal, en toe doen jy dit weer, onbepaalde getal, maar hy bereik een einde. Dis wat hy sê. Dis die idioom. In ander woorde, God is langmoedig. Hy merk op wat die mens doen, maar sy geduld het een einde. God trek een streep. Iewers trek God een streep. So as jy sy geduld tot die uiterste beproef, gaan jy die volgende vind, dan is jy bezig om God te versoek. En wie God versoek, sal nie ongestraf bly nie. Want dis wat jy doen. As jy aanhou, en aanhou, en aanhou, en ek het vroeg gepraat, en laat gepraat, en maar God is vergevend, en God is genadig, en God is barmhartig, en jy gaan aan, en aan, en aan, en God vergewe, God is barmhartig, maar dan kom een dag, waar die Heere die streep trek. En vir julle Israël, die streep is getrek. En het my denk aan, toe die pastoor so preek, en hy is klaar, toe sê een van die kerklidmate by die deur vir die pastoor, en dan nog nie met my gebeur nie, ek sal seker my dag kry, toe staan hy, toe hy by die deur kom, toe sê hierdie lidmaat van hom, ek weet nie hoekom jy so teen die sondes van Christene preek nie. Hy sê, na alles, sê hy, vir sy pastoor, die sonde van Christene is anders as die sonde van sondaars en ongeredde mense. En die pastoor antwoord om, hy sê, ja, hulle is erger. Amos, hy sê, is erger. So, ek moet dit nou tot een punt bring. Die punt dat ek nou wil bring is die volgende. Wat leer ek en jy nou uit al hierdie dinge van eindelijk die eerste, volgens die reel, die eerste van die profetenboek? Ons leer iets oor voorspoed. Ons leer iets oor voorspoed kan nogal een warm patat wees om te hanteer. Want nie allemaal kan die seën van die Here hanteer nie. Want besighede, in die geval van in Israël, was begonnen na te bas. Business was good. Die economie was goed. Daar was een opwaartse curve in die economie. Dit is wonderlik, dit is voorspoedig, hulle leef hulle hier voorbedde, hulle het hulle vakantiehuise, I mean, life is good. En die godsdienst het sy voordele gehad. Maar Amos is glad nie geamuseer dier hierdie dinge nie. Hy sê in hoofstuk 4 vers 4, die Heere sê nie, kom na Bethel, sondag nog meer. Kom na Gilgal, kom sondag nog meer, kom doen het, want ek wacht vir julle. So, as een mens die feit in die oog kyk, en jy ontleed Amos, dan kom jy achter, da's niks verkeerd met voorspoed by Christene nie, as ons net een paar goed in gedagte hou. En die een is, soos in Deuteronomium 32 vers 7, waar die Here vir die volk sê, as ek jou seën in jou bakskottel, in jou kombuis, in jou huis, in jou grond, en in jou familie,
en jy het wingerde, en jy het olyfbome, en jy het olie, en jy het wijn, en jy het voorspoed. Moenie vergeet waar ek jou vandaan gebring het. Moenie die goedheid van jou God vergeet nie. As jy kleer het om aan te trek, en jy kos om te eet, en jy het genoeg om te drink, moenie vergeet die goedheid wat ek aan jou betoon het. Die ander ding is, waar Jezus was, Jezus sê maar, of jy dit het nie, in Lukas 12 vers 15, een mensse leven bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. So as die een baie het en die ander het min, beteken ook nou nie, hy is meer geseend as die ander een nie, want min is, het ook sy bedekte seëninge. Want die persoon bid elke dag en is afhankelijk van God. Albei kant het sy seën en sy teerspoed, beide. Maar wat doen jy as God môre jou gezondheid van jou wegneem? Wat doen jy dan? Wat beteken alles wat jy het vir jou? So, een ding is baie duidelik, dat wat God my ook al gee, ek behoor dit te bestuur met groot getrouheid. En erkenning, soos Jakobus 1 vers 17 sê, elke goeie gif en elke volmaakte gave daal van boaf neer. Van die vader van die ligte, by wie daar geen veranderingskarre vir omkering is. Ander woorde, ek moet net waarlik waar, altyd deur erken, dis Godse seën, Godse genade, sodat hy altyd al die eer kry. En ek dink is my slimmigheid, en dat ek het uitgewerk het nie, maar dat die Here sy groot genade my daarmee geseën het. So, daar is 'n manier om prakties te wees, as het kom by voorspoed, as het met jou goed gaan. Een is, bly altyd nederig. Moet jou nie verhef bo enig iemand anders, of dink dat jy is beter as iemand anders te, maar dat die Here wil hê dat ek en jy moet altyd nederig bly. Hoekom? Want God is die gewer. Nommer 1. Ek is die dienaar, maar God is die gewer. Die tweede ding is, dat ek nie sal my so besig hou met die materiële dinge, dat ek nie heiligheid najaag. Die Bybel sê, jaag die heiligmaking na, waar sonder niemand die Here sal sien. So ek kan nie net jaag na materiële dinge nie, maar ek moet na die volgens die woord van die Here jaag na heiligmaking. Nou as baie mense, soos wat hulle jaag na materiële dinge, maar net gejaag het na God toe. As hulle met dieselfde passie, wat hulle in lewe jaag na altyd meer, as hulle ook net na God toe jaag. So hier kom die balans, dat ek ook sal jaag, na die godsaligheid, die godvrugtigheid, na die heiligheid van die Here. En dan een derde baie belangrike ding is, ek moet eerlik wees in al my, in alles wat ek doen, in al my besigheid. Ek moet eerlik wees, want jy kan sien, die kragte van Amos by die volk was, maar jy is oneerlik, jy tree nie reg op nie, en jy gebruik slim planne, en jy het baie maniere, hoe jy die arme en die behoeftige en ander mense uitbuit, en ons het Afrikaans wat seker maar anglicisme is, nie mooi nie, maar ek bedoel, hy werk vir my, exploitisme. Dit is nou wanneer jy iemand uitbuit tot jou voordeel. En die Here sê vir Amos, sê vir die volk, dit is nie goed wat ek sien nie, want dit hoort nie daar nie. En dan wil ek ten slotte sê, so behalwe dat ons kan sien, dat as het kom by voorspoed, dat ek altyd sal reg optree, is hier die tweede ander baie belangrike ding wat ek in die profeteboek waarneem, en dit is die lering wat ek kry oor selftevredenheid. Dit is die gevaarlike ding. Selftevredenheid is een baie gevaarlike ding, want hy sê ons in hoofstuk 6 vers 1, wee die gerustes in Sion, alles is so kalm, en dit is so rustig, en alles is onder beheer, die sorgeloose op die berge van Samaria, ons alles die noordelike koninkryk. Die Here sê maar, ek sien dit. Want jy sien die woordjie geruste, verwys na hierdie selftevredenheid van, mense leef in apatie, dit beteken, hulle het geen sorge nie, hulle bekommer hulle oor niks. Dan moet ek ook sê, ek dink een van die probleme van een selftevredenheid, of een geestelike, as ek het so mag stel, selftevredenheid, is die ding, dit stuig uit een valse sekuriteit. Jy verkeer onder een valse indruk. Jy dink alles is oké, maar jy sien nooit wat kom nie.
Die volk het nie gesien wat kom nie. En die tweede ding is, selftevredenheid is een bewys van geestelike luiheid. Maak je tijd voor die woord. Maak je tijd voor die Here. Maak je tijd voor gebed. Maak je tijd om God te zoeken en die Here werkelijk van harte te dien. En want dit brengt een lauwwarm geloof. En een lauwwarm geloof gaan verseker my in sonde laat beland een of ander tyd. Want dit gaan lei na sonde. So wat die kerk betref, die Nieuwe Testament is een kerk van die Here Jesus, is om aan die geestelike in die slaap te raak, as ons soos Israel in die slaap wil raak, wil ek net vir julle sê, dan word dit vir ons een nachtmerrie. Dit sal in een nachtmerrie ontaard. As die kerk van Jesus aan die slaap raak, sal dit een nachtmerrie wees. Het is baie aangrypend dat Dr. Waans, ek gaan lees wat enig geskryf is, toe vriend nog nooit om te kom eet, hy het een manier gehad om dinge raak te sien op te som, en so een dag toe nooi hy hom vir Dr. Waans uit vir die ete, maar die plek, ek weet nie of jy al gaan eet het nie, by een plek dat die ligte so dof, dat jy kan skaars die spyskaart lees, weet die menu, die ligte is so lekker romantisch, maar het is so dof, jy kan nie so lekker sien nie, want die ligte is ons nou so verdof, en in die begin, toe kon Dr. Waans beswaarlik lees, en hy moet nou mooi kyk, en moet die kerslig, en uiteindelik, na so rukkie, dan raak jy oom ons gewoon, so bykie aan die skemer donker, en toe uiteindelik, toe begin hy nou beter sien, en toe sy oom nou eers gewoon raak, en hy kan nou op die spyskaart lees, toe draai so even na sy vriende by hom, en hy sê hierdie veelgeroemde woorde, hy sê, is dit nie vreemd, hoe makkelijk dit vir een mens se oë is, om aan donker skemerlig gewoond te raak nie. En hy, geestelike man wat hy was, het hulle dadelik geweet wat hy probeer sê. En dit is die probleem ook met die kerk van Jesus in baie opsigte vandag. Ons het gewoond geraak aan die skemerlig van die tyd. Ons sien nie meer so mooi nie. Of ons oë het gewoond geraak. Die lewe wat binnen ons leef, om nie meer helder te sien, helder te dink, en op te tree soos die Here sê nie, dan is ons besig om in 'n baie gevaarlike plek in te beweeg. Ons het gewoond geraak. Kom ek sluit af met Jesus se woorde in Matteus hoofstuk 15. Toe roep hy die mense na hom toe op 'n dag, en toe sê Jesus hierdie ding, maar dit is baie interessant, as jy gaan lees wat die context sê, hy het die mense na hom toe geroep, hy wil dit vir hulle sê, en hy wil hy die mense moet het hoor, so daar staan, hy het die mense na hom toe geroep, hy het gesê, kom hier so, julle allemaal, kom hier so, dis ons van julle en ons nou by mekaar, en toe hy nou so allemaal by mekaar is, hy sê, luister en verstaan, hoor wat ek sê, nee, dis mos soos die ma, wat die seentjie gesê, jy het twee ore, maar hulle luister mos nie, hy sê, ma, hulle luister, maar hulle hoor nie, ek luister wat ma sê, maar ek hoor nie, en Jesus sê, luister en verstaan, wat moet jy luister en verstaan? Hy sê, nie wat in die mond ingaan, maak een mens onrein nie, maar wat by die mond uitgaan, by die mond, maak die mens onrein. En sy disciples kom, en hy sê vir hom, Here, jy het nou al hierdie klomp mense genooi, en hy sê, hulle moet kom hoor wat hy sê, die fariseers was ook daar, hulle het aanstoot geneem, jy het hulle verkeerde kant toe opgevryf, weet jy wat hy nou gedoen het? En Jesus is like, elke plant wat my hemelse vader nie geplant het nie, sal ontwortel word. As my vader nie geplant het, sal hulle in elk geval ontwortel word. Hy sê, laat staan hulle. Hulle is blindes van blindes. Hy sê, as 'n blinde aan 'n blinde lei, al twee val in die sloot. Los hulle uit. Maar kom, het ek met julle praat. Ek wil nie met daai blindes praat nie. Kom, ek praat met julle. Petrus sê, Here, ek verstaan nie. Ek luister, maar ek verstaan nie. Verklaar vir ons hierdie gelykenis. Sê dit vir ons, wat het jy bedoel, asseblief. Verduidelik dit. Vraag in vers 15. Jesus sê, Petrus, is julle ook sonder verstand? Het julle ook nie verstand nie? Begryp julle nie? Dat is asof Jesus half ongeduldig word. Wat verstaan julle nie? Dat alles wat by 'n mens se mond ingaan, word in die heimlikheid uitgewerk. Hy sê, maar die dinge wat uit die mond
uitgang kom uit die hart. En dit is wat die mens onrein maak. Uit die hart kom slechte gedagtes, moord, egbreek, hoererij, diefstal, valse getuienis, lastertaal. Dit is hier die dinge wat die mens onrein maak. Maar om het ongewaste handen te eet, als je nou nie jou hand gewas het nie, dit sal jou nou nie onrein maak. Ek bedoel, ja, dis hygiënies en met COVID asseblief was jou hande. Dit was, COVID is na Matteus 15 terloops. Maar wat ik nou wil sê is, jy kan Jesus se denkpatroon, jy kan duidelijk sien wat wil Jesus sê. Wat Jesus sê is, die probleem lê toe nie by uiterlijke dinge, die probleem lê by wat hier uit die mens uitkom. Dit was Israëlse probleem. Die hart was nie op die rechte plek. En wat Amos vir die volk sê is, hulle hart is nie reg nie, en as jy hart nie reg is, uiteindelik sal die oordeel van God kom. Ek wil ook vir jou sê, dat ek en jy, dat ons sal weet, ek dink persoonlik, toe Hugh Black dit geskryf het, dink ek is een van die wysste dinge wat hy ooit gesê het, want ek het dit al baie in my lewe gebruik, en dit is dat hy gesê het, the fear of God kills the fear of man. Ons vrees nie mense nie, ons vrees God. As jy God vrees, sal jy hart reg wees. En as jy hart reg is, sal jy reg doen. Dan sal jou reg wees soos watergolwe. Dan sal jou geregtigheid wees soos 'n standhoudende stroom. Wat verlang die Here anders van ons as om reg te doen en in ootmoed met jou God te wandel? Wat wil die Here anders hê as dit? Doen reg en doen geregtigheid en ek sal met jou wees. Amen. Vader, ons wil vir die dankie sê vir die kostbare woord vanavond. En dit is so waar, Here, that the fear of God kills all other fears, the fear of man. Om u te vrees en u te dien, Here, het is hartverskeurend om te sien hoe Israël so hardhorend was. Breek een mense hart, dat die mense kan so selftevrede wees, terwyl dit die glad nie aanstaan. Gee dat ook vanavond, dat vir ons een oomblik laat stop in ons voetspore, waar ons vir een oomblik boeke vat, en net in alle eerlijkheid vir onszelf die vraag vra, is ek op die plek waar die Here my wil hê? Is daar aanpassings wat ek moet doen? Is daar iets wat moet verander by my? Wat moet verander, dat my reg aanrol, soos watergolwe? Wat moet by my verander, dat my geregtigheid sal wees, soos 'n standhoudende stroom? Here my God, help my, en gee my daar die stukkie genade, dat my hart, so sal wees, soos Jesus sê, dat wat daar uitkom, reg en geregtigheid sal wees, en nie die lelike dinge te voorskyn bring. Help ons, Here, in die lieflike naam van Jesus. Gee dat ons nie in 'n geestelike selftevredenheid op ons u voorbanke, op ons rusbanke sal neersak, en sal sê, ai, life is good, en ons vergeet die sondaars, die wêreld, wat op pad hel toe is, en ons is so bly, dat ons gered is, maar ons mis, al die ander, wat die waarheid nie ken nie, vir baie van ons pla dit nie, gee Here, dat ons reg soos water golwe aanrol en ons geregtigheid soos 'n standhoudende stroom in Jesus lieflike naam. Amen.